Ja dat ek net sien hier is nie op hierdie stadium nog kinders in die kerk nie nê. Uh enige kindertjies wat ek nou dalk so mis. Julle is baie welkom. Daar's daar, daar spesifiek ehm um, Tekkie Kerk vir die kinders. Eintlik hierdie heel week het uh, Dominie Desiré 'n Kinder Pinkster vir die, vir die kinders. Uh so jy kan maar onthou uh in die aande is hy ook daar om na die kinders te kyk. En en met hulle hulle maak vir hulle lekker speletjies en 'n geestelike program ook. So ehm uh, um, daar's vir hulle ook iets baie sinvols aan daardie kant. So, kom ons kom ons begin saam en aanloof ons die Here saam met lied 334, lied 334. Ehm um, gaan ons al vier die verse daarsoos sing. God is liefde. Jyig ons harte en dan deur sy gees die wondergawe. Ons is opgewonde oor die Heilige Gees in hierdie tyd, oor dit wat die Here deur die Heilige Gees in ons lewens kom doen. En dis deur sy gees wat hy werklike liefde by ons kom werk, wat hy ons dooie mense kom lewend maak vir hom om werklik te kan lief hê soos wat Hy lief het. Ehm um, so kom ons begin en ons sing uit volle bors uit. Kom ons staan sommer vir die eerste lied, drie, lied 334 vers 1 tot vers 4. on the 34 Grote God, U Skepper word verheerlik deur U die werke. Lit 304 392, skius daar vers 1, 2 en 3. song afsluit. En ons gaan sing. Lied 430 is 'n mooi lied van die Heilige Gees, maar op sy gewone wyse, dit gaan hy vir ons 'n bietjie moeilik gaan. So ons gaan hom op 'n lekker wyse wat ons goed ken van Lied 200 sing. En dis dis 'n lied wat ons oproep is. Ons vra ons smagting na die Here, smagting na die Heilige Gees. Soos soos die Here vir sy disippels gesê het, wag daar in Jerusalem en en wag op die gawe van die Gees. En dit is op 'n manier op net vir ons 'n wagte uitsien na 'n verlange dat die Heilige Gees juis in hierdie tyd in ons kerk, in ons gemeente, in ons elkeen persoonlik 'n groot werk sou kan kom doen tot sy eer. So kom ons maak dit ons gebed voor die Here. Kom ons kom ons roep hom regtig. Kom ons maak ook onsself beskikbaar vir dit wat hy in hierdie tyd in ons lewens wil doen.

Yeah. Falecer. descer. van die baie baie welkom sê hier in die erediens. Ons wil net sommer kyk as jy enige besoekers, enige besoekers wat vandag bietjie by ons kuier. Enige besoekers wil nie vir ons hand opsteek as jy vandag bietjie by ons kuier. So vinnig kry ek nie gesien nie, maar my oë weet ek ook is nie van die beste meteers daar nie, maar ek kry nie van enige nuwe intrekkers wat ook net by ons ingetrek het, vandag eerste keer by die kerk is. Lyk my nie ons het nie. So ons het regtig werk hierdie week. Ouma, uh, mense, o oh ja, natuurlik het ons ons een besoeker. Uh wat vir wie ons nou verder sal welkom sê. Maar lyk like my ons het regtig werk hierdie week om om ook 'n Ekskuus tog, ek sit met 'n padda in my koei vanoggend. Uh om ook 'n vriend saam te trek om om saam met ons uh deur die Here aangeraak te word soos wat ons in hierdie week op op die werk van sy gees wag. Uh dan verder nou net wat ons afkondigings betref. Dankie um ary jy kan vir ons daar opsit. Natuurlik Maandag tot Donderdag hierdie week het ons ons Pinksterdienste. U sal weet uh, uh, Donderdag is eintlik Hemelvaart, maar omdat ons nou 'n week vroeër Pinkster het, nou val ons Pinkster saam met ons Hemelvaart. Uh so Maandag tot Donderdag is dit dan ons Pinksterdienste. Uh vir u daai net te huis is dit 09:30 in die in die blou saal. Uh, en dan hierso in die kerk het ons die diens 7 uur in die aand. Maar ons gaan ons verversings kies. Jy weet ons het ons ver, ver, verversings altyd na die tyd gehad, maar dit word laat in in so so die vroue diens het dit goed gedink dat ons sommer dit voor die tyd. So kom gerus al hier van 6 uur se kant af. Jy weet dis 'n lekker tyd vir saam kuier dat ons saam ook uh warm raak en mekaar se is 'n 'n so, uh, geselskap en so aan en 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 so dan saam 7 uur na die dienste toe te gaan. Soos wat ek ook genoem het dan eh uh, Desirae het vir ons kinderpinkster in in die, die kerksaal. Al die kindertjies welkom ook vandag. Eh uh, al die kindertjies welk, welkom om na die kerksaal toe te gaan. Sy het 'n program daarso wat sy vir die kinders in die kerksaal aanbied. Dan um, daar in die kerk self Fransos hulle dalk ook noem, maar in die kerksaal is 'n uh, uitstalling van boeke van hom. So gaan gaan maak gerus daar so 'n draaitjie en gaan kyk na sy boeke wat hy daarsoop beskikbaar het. Ehm um, daarso dan nou maar net van van die Kinderpinkster en dan Hemelvaart. So sê so, ons het nie 'n spesifieke Hemelvaart diens nie. Ehm um, maar daarso by Tieners in Santi in die Bos, eh uh, Santi besige om aan 'n retreat te reël. Eh uh, 9:00 in die oggend, Donderdag 26 Mei. So uh, as jy daarvan wil deel wees, skakel ons hom asseblief vir, vir Santi. Ek dink dit dit is dit is 'n spesiale manier ook om in, op hemelfaart stil te word vir julle. Hulle het hulle het regtig daarso 'n spasietjie geskep, 'n ruimte geskep waar mense lekker rustig in die natuur kan gaan rustig raak en so gebruik maak gebruik as jy as jy kan loswees op Donderdag 26 Mei 9uur, maak gerus daarvan gebruik. Dan net verder ons ons meelewingslysie sien jy daarso vir Tannie Rita, vir Johannes van Heerden, vir oom Flippie, vir Tannie Elsa beemderk van Merwe en en vir Susan Esterhuyser. Dis regtig almal mense wat deur deur swaar gaan, wat se gesondheid, want hierdie stadium moeilik is. Kom ons tree in vir hulle en hulle gesinne wat hulle moet versterk dat die Here regtig by hulle sal wees. Uh ons wil ook vir vir, vir Tannie Strooi en haar familie intree met die met die afsterwe van haar sussie Tannie Annetjie de Bruin. So kom ons kom ons dra haar ook regtig in ons gebede. En dan soos altyd in Pinkstertyd is ons kolektes is almal rondom die Bybel. Ons doen dit uh afwisselend een een dag is dit die Bybelgenootskap, dan is dit vir Godsdien Gideon's en dan weer die Bybelgenootskap, weer die Gideon's. Ehm um, so vandag spesifiek ons kolektes gaan vir die Bybelgenootskap. Van dié wat ook van die, ons het mos toe Dominiger hier was, het hy vir ons daai pilboksies gegee wat ou jou vyf hande kan gaan insit. Miskien is nou ook net die tyd dat jy dalk jou pilblok sê 'n bietjie verder voller kan druk en dan bring jy om sommer ehm um, dat ons iets vir die Bybelgenootskap uh ook vandag of dis soos wat sê Dinsdag en Donderdag weer die Bybelgenootskap uh en dan spesifiek Maandag en Woensdag dra ons by tot die tot die Gideons dat ons so uitdra tot die tot die uit to die, uh, saai van die Here se woord uh ook weer net as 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 ons eie gemeente Ja, so ek dink dis dis min of meer wat ons afkondigings betref. Ons is baie bevoordeel om vir Franswaa 'n kar hierso te hê. Ek dink hy het amper bahwe nou vir mense wat nie in ons gemeente is, het hy amper nie 'n voorstel nodig nie. Hy het al mannekamp en hy het 'n vorige Pinkster by ons gelei. Ehm daar's 'n tyd wat die Here regtig vir ons op 'n baie spesiale pad gevat het saam met Franswaa en ons is baie dankbaar dat ons hom weer hierso kan hier vandag saam. En ons het 'n groot verwagting Franswaa dat die Here um in jou en deur jou sal werk. Uh mag die week vir jou regtig tot seën wees. Dankie dat jy dat jy uh, hierdie week kom en vir ja. ons te kom kom bedien. En uh as gemeente het ons 'n groot verwagting vir die werk wat die Heilige Gees ook deur jou gaan doen. Baie okay. dankie. Dankie baie vir dit. Is aanne. Eh. Was 'n goed goeie môre almal. Dis 'n wonderlike voorreg vir my om weer terug te kan wees by ons se mense hier in die omgewing van Hoopstad om saam te kuier. Dit was nou 'n etlike paar jare wat ek laas hier was en toe dit Covid ook nog uitgebreek het. Ons almal se lewens so bietjie aangepas en verander het. Sommige bietjie sleg, verander teen goeie vir myself. Dink ek persoonlik was dit nie noodwendig net sleg nie want ek reis so baie. Ek is 9 maande van die jaar nie by die huis nie. En ek elke slag as ek by 'n gemeente gepreek het, dan vra die mense my, "Waar is die boek oor disippelskap in die binnekamer wat jy vir ons sal gee?" Want ek het nie tyd om te skryf nie. So ek het nou het letterlik die Covid tyd gebruik om dit te kon klaar skryf, 'n klompie boeke in Engels en Afrikaans. Daar's nog so 3 of 4tjies op pad waarmee ek besig is, maar intussen kon ons dit ook druk en publiseer. Dit is beskikbaar aan die self. So vir my self was dit 'n goeie tyd. Ek dink Dikkwels aan Genesis hoofstuk 50 wat sê toe Josef gesê het dit het vir sleg bedoel, maar God het dit vir goed bedoel. So vir my was dit baie baie goed gewees. Maar dit is heerlik om weer saam met u te mag wees en mag die Here vir ons ook in die paar dae wat ons saam gaan wees baie baie ryklik seën as ons so rondom sy woord gaan vergader. So gemeente genade vir u en vrede. En mag u vanmôre self en in die paar dae wat ons saam is wonderlik bewus word van die teenwoordigheid van ons Here Jesus deur sy Gees. Amen. Kom ons begin die staande saam te sing li 2 en 5 in Lied 164 sommer direk daarna. Daarna gaan ons die woord lees en dan gaan ons luister wat die Here vir ons wil sê. Maar kom ons begin deur sy naam groot te maak met Lied 215 en Lied 164. is rustes die. Heer. Ek kan maar sit. Goed, ons gaan saam lees van môre uit 2 Konings hoofstuk 4. Terwyl ek gebid het oor hierdie Pinkster gedeelte Dit is asof die gedagtes wat in my hart begin lewendig raak is om te praat wat u oor ontmoetings wat sekere mense met die Here Jesus gehad het. En as 'n mens kyk na Jesus se lewe ontdek 'n mens dat Jesus het 339 vrae gevra in die evangelies vir sy disippels en vir die mense wat in kontak met hom gekom het. Elke slag as hy 'n vraag vra was daar 'n gevolg geweest of 'n reaksie wat vir die persoon tot seën was wat hom dieper gevat het in sy verhouding saam met hom maar ook wat vir hom bemoedig het en vir hom gehelp het en ek wil hierdie paar dae glo ek het die Here op my hart gelê om met u te praat oor sommige van die vrae. Eerste vraag gaan van môre kom uit die Ou Testament en dan van môre af so die Here wil wil ek met u gesels oor vier vrae. Dit's eintlik baie meer dat die mense so kon kies, maar dis die gedagtes wat in my hart op die oomblik lewendig is. Miskien maak ons 'n koersaanpassing soos wat ons aangaan of ons dalk sal 'n paar goedjies terugsit of bysit soos wat die Here ook op ons harte lê. Dan gaan ek ook soos wat ons aangaan elke aand net so ietsiekie met u deel, sommer so in die begin van die boodskap net vir u so ietsie gee om aan vas te hou met een of twee gedagtes, wenke. Ons leef regtig glo ek aan die einde van die tyd Ons sien dinge is besig om te gebeur met 'n 'n geweldige spoed in die rigting van die einde. As 'n mens sien wat tans gebeur in Europa, nie as gevolg van die oorlog nie, maar ek dink in terme van die goed wat agter die skerms gebeur wat nou weer van vandag af en daarvoor ons plaasvinds in Suid-Afrika, plaas die agenda van 2030 en op grond van dit wil ek graag met u 'n paar gedagtes deel want elke slag vir u sal gee om net so ietsiekie aan vas te hou om jou voor te berei vir die einde van die tyd wat seker in die volgende 10, 20 of 30 jaar sal plaasvind, dalk miskien vroeër. Want jy weet maar as daar's nou geen verskil tussen die dood en die wederkoms van die Here Jesus of die wegraping van sy kerk nie, as dit nou plaasvind vandag, is jou wederkoms en jou wegraping vandag hier, is dit nie so nie. En ons leef in moeilike tye, dinge begin kwai verander. Ek dink ons het 'n paar oomblikke van rondreis nog so vir 2 of 3 jaar met vrymoedigheid, daarna gaan dit baie moeilik raak as gevolg van die reëls en regulasies. Suid-Afrika het was deel van die 185 lande wat met 'n staande oewasie in September laas jaar in die New York en die UN die agenda van 2030 goedkeur het. Ons mense weet dit nie eers nie van vandag af in Suid-Afrika word die mediese goed goedkeur. Ons het dit reeds gestem in die week. Ons is klaar aanvaar in Suid-Afrika. Ons het eintlik nie 'n keuse nie. Ons skuld die mense baie hul geld in Europa, maar 'n mens moet bewus wees van goed wat gebeur. So kom ek begin vir môre om net vir u 'n paar gedagtes te gee voor ons kom by die skrif. En ek belowe ek sal nie lank preek vir môre of selfs in die week nie, maar ek wil vir u iets gee om aan vas te hou. So as ek vir die praktiese punte kan gee veral vir ons ouer mense dan wil ek sommer net die volgende vir u sê God is nie dood nie. Soek God soveel soos wat jy kan, solank as wat jy kan. Met Jesus in die binnekant van 'n mens se hart, ons raak so maklik saamgesloer met die goed van vandag. Ek meen tegnologie. Ons vat 6000 keer plus gemiddeld per dag aan ons selffone. So ons is besig om te scroll die hele tyd, maar God is nie dood nie. Soek hom. Soolank as wat jy kan, vandag gaan 'n tyd aanbreek wat ons se dak nie meer mag doen nie dat 'n mens hier skrif in jou hart kan bær. Punt nommer 2: Lees soveel soos wat jy kan. Baie mense as jy dink kryp jou selfoon, dan kyk ons vinnig as jy net jou aandag trek en 'n oombliekie dan gooi jy hom weg. Ons moet verleer eintlik hoe om 'n boek te vat en te lees. So lees soveel soos jy kan. Dit stimuleer jou gedagte wêreld, jou intellek word gestimuleer. Alles wat vir jou gegee word is goed wat vinnig verbygaan. So lees Ek lees nie boeke op Kindle nie. Ek koop 'n boek en ek lees hom en ek wil hom blaai, ek wil hom ryik, ek wil lees, ek sien waar die woorde staan. So ek lees hom. Ons mense het verleer om te lees en dit is dit in die lees van die woord ook. Ons lees eintlik nie meer die woord nie. Ons kyk dagstetjies en ons kry teksverse wat geforward word vir mekaar. Ons mense lees nie meer die skrif nie. Jesus was lief vir die skrif. Een van die sewe dinge wat hy mos gesê het aan die kruis toe hy gehang het, hy het mos sewe baie belangrike dinge gesê, maar as 'n mens dit gaan vat Dan sien jy Jesus het eintlik oor vyf goed gepraat. En in daai sewe woorde het hy 3 teksverse gekuoteer. Hy was lief vir die woord. Hy het 76 teksverse gekuoteer uit die boek Matteus alleen. So Jesus is lief vir die skrif. So lees, oefen, stap soveel soos jy kan. Fisiese gesondheid is belangrik vir alles as 'n mens ouer word. Moenie net gaan sit en stoel daar voor die televisie nie, maar leef, Ach, stap soveel soos wat jy kan. Klim die trappe, beweeg, laat jou heupe en al jou goeie se kan rond beweeg terwyl hulle van 'n bietjie buigsaamheid is as mens ouer raak soos stap. Soveel soos wat jy kan. Punt nommer 3 4. Geniet jou vriende en familie. Bou memories. Jy weet nou waarvan ek praat in COVID het baie van ons mense geliefdes verloor. Dis tyd wat verby is vir ewig. Dit sal nooit weer terugkom. Nie. Spandeer maksimale tyd saam met jou familie en vriende en bou memories met hulle wat nie sal verbygaan nie. Dit klink snaaks, maar ek wil dit vir u sê. En dan daarmee saam uh besoek die mooi van ons land Suid-Afrika. Ons het 'n baie mooi land. Geniet jy word op die plase bly, die reuk van 'n blommetjie, die reën wat van nag geval het op die dak terwyl jy daar by Gustav hulle geslaap het wat ek dan kon luister die heel nag deur. Is goed wat ons nie erken dat ons in Pretoria as so jou dakke van asbes gemaak is en teels nie, maar sinkdakke so 'n wonderlike belewenis. Die reuk, die mooi van ons land geniet dit. Laastens lag soveel soos jy kan. Tyd gaan verby. Ek onthou ek het dit gesê by 'n Pinksterreek wat ek 'n paar jaar terug gepreek het vir een of ander rede een aand. Ek weet nie hoekom ek net te sit daar 'n man en hy skryf dit in sy joernaal neer en net so 'n paar maande later word hy opgeneem wanneer hy sterf in die hospitaal in die Kaap en ek skakel toe in by die die YouTube diens van sy afsterwe en toestaan sy seun op toe sê ek wil en nou lees vandag wat het my pa in sy dagboek geskryf. Hy sê God is nie dood nie. Hoe kom? Oefen. Hy sê my pa het nou nog bietjie gesukkel met dit want hy was maar redelik groot het ingeskryf nog vir 'n tydskrif want hy wil lees, hy wil nog meer leer. U sien Daniel was 90 jaar oud. Toe sê ek merk op die 70 jaartalle is verby hy het 'n leerbare gees gehad om te leer tot ouderdom 90. Ons lees, ons studeer, ons moet ons stimuleer. Ek wil dit net vir u sê. Sal elke aand so ietsiekie deel rondom dit om vir u net 'n paar gedagtes te gee om aan vas te hou. Goed 2 Konings hoofstuk 4. Ek kan nou maar die verhaal gaan lees te wille van ons tyd saam. Wil ek nou nie die hele gedeelte lees vanaf vers 4 nie, maar ek gaan wel daarna verwys tot en met vers 26, maar ek gaan die eerste paar versies maar net lees vanaf vers 8 tot en met vers 26, maar ek lees net 'n paar verse en dan gaan ek sommer spring na vers 26, maar ek sal terugkeer na van hierdie gedeeltes. Nou op 'n dag, dis nou vers 8, het Elisa verbygegaan na Sunem En daar was 'n vermoënde vrou wat baie hom aangehou het om brood dat hy brood sou eet. En so dikwels as hy daar verbygaan, het hy daarheen weggedraai om brood te eet. Sy so het aan haar man gesê, "Kyk tog, ek merk dat dit 'n heilige man van God is wat gedurig by ons verbygaan. Laat ons tog 'n klein ommuurtjie bo kamer maak en laat ons daar van 'n bed en 'n tafel en 'n stoel en 'n lamp neersit wanneer hy dan by ons kom, kan hy daar intrek." En twee op 'n dag daar kom dit hy in die bokkamer ingetrek en daar gaan lê. Lee. Kom ons lees dan vers 26. Loop paard danou teemoet en sê vir haar dit is nou wat Elisa sê vir sy dienaar Gehasi en dan vra hy vir haar die vraag. Hy sê: "Gaan dit goed met u? Gaan dit goed met u man? Gaan dit goed met u kind?" En sy antwoord: "Goed." Kom ons lees net tot daar eers vanmôre saam. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons wil vir u baie baie dankie sê vir die wonderlike voorreg wat ons vanmôre het om so sames gemeente by die huis van die Here bymekaar te kom. Dankie dat u reeds vroeg vanmôre in elkeen van ons se harte begin werk het, opgewondenheid geskep het en ons pad gelyk gemaak het om op te staan en aan te trek en te kom met 'n behoefte om te luister na wat U vermôre vir elkeen van ons wil sê. In Here Jesus, wanneer ek so stil is vermôre vir U en ek dink aan die liefde van onsse Vader, dan staan ek verstom vermôre dat ons 'n God het wat in die hemel is wat gewillig is om tyd te maak en af te kyk vanuit die hemel om in die hart van 'n mens se kind te praat om ons te bemoedig om ons te versterk om ons uit te daag vir ons die wysheid en die raad te gee wat ons nodig het in ons pad in ons wandel saam met u en dit terwyl u die hele wêreld het om vanmore na te kyk het u dit tog ook goed gedink om vandag vir ons hier ou tydjie te maak in Hoëfstad. En daarom bid ek en wil ek vir u vra dat u vermôre in die dae wat ons saam gaan wees, ons gedagtes, ons harte sou sag rig op u. En dit wat u graag deur u guiers vir ons wil kom sê om ons voor te berei en vir ons toe te rus vir vir die week wat kom, vir die maand, vir die res van die jaar. U wat die breë prentjie ken, die perspektief het van alles wat tans besig is om te gebeur. En daarom bid ons vanmôre vir, vir elkeen van ons wat hier is. Ons het die name ook gesien vanmôre op die lys van hulle wat siek is en meer lewing nodig het en behoefte vir gebed. Elke persoon se naam, u ken hom. U naam is geskryf in die in die holte van u hand staan daar geskryf en ons bid dat u sal bemoedig vanmôre. Dat u sal versterk, Here. Dat u sal help met die siekte en die pyn en die swaar kry het om vanmôre die bewustheid te gee dat ook daar dat u God teenwoordig is vir elkeen van hulle. Here die vra in die gemoed van ons as boere as ons dink aan die reën, ons dink aan die oeste, ons dink aan die terugslawe wat sommige gehaat het en en u weet nog wat gaan gebeur die res van die jaar as ons dink aan die oorlog in Rusland en miskien selfs die verhoging van brandstof en diesel nog meer. Hoe dit soveel dinge gaan affekteer in Suid-Afrika. Bid ons dat U vir ons sal help, Here, met die wysheid wat ons nodig het en in die insig. Geef vir ons U genade om dig by U te bly. Bring ons terug, Here, vir elke diens, diegene wat hier moet wees. Help ons om van mekaar tot seën te wees. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ek weet so 'n klompie jaar gelede 'n baie jare terug toe ek opgetree het aan 'n plek met die naam van Tuckingmill. Dit is in die suidwestelike dele van Penzance, as jy mens nou gaan kyk waar Engeland is vandag en jy kyk waar Londen lê en jy trek hom so 'n bietjie suid en jy gaan na die westelike dele daar by die punte, is daar 'n dorpie met die naam van Tuckingmill. Dis waar ek gaan preek het. En ek onthou dis Sondag aand na die diens het ek 'n entjie gaan stap en ek was moeg en uitgeput en ek was eintlik net lus om ietsiekie te eet en te drink en ek stap daar by So 'n klein supermark gedeeltjie in en daar sit 'n meisie agter die toonbank en sy is besig om te blaai deur 'n die tydskrif. Lyk onthou ek stap in en ek en sy kyk vir mekaar ons maak so 'n bietjie oogkontak en ek knik en sy knik en ek, ek stap verby en ek kry daai ou botteltjie Coke en die pakkie chippies wat ek wou gekoop het en ek gaan na die toonbank om dit te betaal. Ek sit dit daar neer voor haar en sy kyk eintlik nie eens op nie en sy sê daar's 2 of 3 pond 50 wat ek moet betaal en Netbeidalik stap daai weg en toe breek my hart. Want toe ek daai goed neersit langs haar, toe sê hy hy is besig om deur 'n pornografiese tydskrif te blaai met kaal mans en kaal vrouens op. En die vraag wat in my hart opgekome het, is kon sy dan nie sien toe sy na my kyk toe ek instap in hierdie gebou? dat daar ietsiekie anders in my lewe is dat sy vir 'n paar oomblikke daai ding sal vat en net sal bære onder die toonbank en dan net my sal help en as ek dan wegstap kan sê maar verder bly sy kan deur vyf boeke blaai as sy wil maar sê dit nie gedoen nie want sy het na my gekyk en sy het niks gesien nie en toe skeer my hart ek stap daar weg met 'n hart wat stikkend is en toe onthou ek hierdie verhaal wat 'n mens vanmôre saam gelees het in En hierdie gedeelte van 2 Konings hoofstuk 4 wat die vrou vir haar man gesê het ek merk op daar stap 'n heilige man van God. Sy het bloot na hom gekyk en gesê hy is anders. Hy's anders. So gedink aan John Wesley. Jy weet hy het 'n 100 000 myl gery op 'n perd se rug en gepreek honderde duisende boodskappe. Hy was 18 keer in Penzance gewees in St Ives in 'n plek met die naam van Gwenaput waar hy gaan preek het. Ek het gaan kyk na sy lewe. En op 'n dag was daar 'n vroutjie gewees wat daar gebly het in hierdie klein ou dorpie net suid van Lonston. Die plattjie se naam is Truroth. En daar het sy na 'n man gebly in ou klein en noem dit 'n Hamlet in Engeland vandag en sy lees die môre dit in haar stilte tyd en sy sê Toe sê dit lees uit daai gegee oomblik gaan John Wesley op 'n perd se rug verby. Toe sê sy, sy vir haar man: "Ek merk op daar gaan 'n heilige man van God. Kom ons bou 'n klein kamertjie vir hom." Wat ek vanmôre gelees het. Dan as hy verbykom so dikwels dan kan hy daar tuis gaan. En toe word die kamertjie gebou en ek het nou al die voorreg gehad om twee keer in daai ou kamertjie te staan. Dit is die kleinste Methodiste kapelletjie in die wêreld. Dis een vertrek. Daar's 'n bed en 'n tafel en 'n stoel en 'n wasbak wat jy jouself kan was en daar John Wesley 18 keer huis toe gegaan in sy lewe. Maar hy het gekyk na 'n man op 'n perd se rug en gesê hy's anders. Wie hy sien elkeen van ons vanmôre hier? Mense kyk na ons, is dit nie waar nie. Hoe ons praat, hoe ons optree, hoe ons omgegaan met mense, ons leef En dan is daar die vraag is wat gewaar die mense as hulle in kontak kom met ons. Ek dink in die gedeelte in Handeling hoofstuk 4 staan daar geskrywe dit. Die mense sê maar ons het duidelik opgemerk dat dat julle anders is die vissermanne Petrus en Jakobus en Johannes omdat hulle by die Here Jesus was. En ek wil vanmôre so 'n bietjie met u gesels oor hierdie gedeelte maar met 'n vraag wat ek vir u wil vra. Die vraag is die vraag in vers 26. Gan dit goed met jou vanmôre in die gedeelte wat ons hier saam lees. Isien Suenem is 'n ou kleiing plekkie wat so heeltussen die plekke waar die profeet Elisa gebly het in die berg Karmel. Karmel is daar in die noordelike dele van Israel. Nou as 'n mens nou so bietjie so terugkyk in die gedeelte vindte mense 'n klei dorpie met die naam van Suenem en daarna die plek waar hy gebly het by Abel Asy plek se naam is Hola, dis waar Elisa nou vandaan kom. Dit is so 24 kilometer se stap wat hy gestap het om daar te kom. Ideale plek om te gaan rus. En daarom beteken die plek Shunem, die plek van rus, die plek van slaap, die plek van 'n duidelike dubbele seën wat 'n mens kan ervaar. En dis nou waar hy by haar gaan bly. Maar as 'n mens dan die verhaal nou sou verder lees, dan sien 'n mens dat die profeet Elisa dit net nou daar gebly en En toe vollei maar die Here seën vir hom en dit plek waar hy bly en toe vra hy my wat kan ons vir die vrou doen om vir haar tot seën te wees. Toe sê sy dienaar maar sy is met 'n ou man getroud, 'n ouer man. En sy het nie kinders nie. En toe roep hy haar, toe sê hy vra haar maar jy gaan oor 'n jaar gaan jy 'n seun hê. En toe word sy swanger en toe word die kind gebore en die kind groei op en en toe raak die kind siek op 'n dag en toe sterf die kind en toe gaan roep sy François vir haar man of sy kan uitkom by die profeet en toe gaan besoek sy vir haar by die profeet om gesond te word. En dit was die verhaal homself afspeel. En terwyl sy so stap na die profeet toe. <laughs> terwyl hy so stap na die profeet toe, tu sien Elisa sy op so pad en tu stuur hy sy dienskneeg om vra hierdie vraag te vra. Gaan dit goed met u? En sy antwoord het gaan goed. As ek nou die gedeelte kyk, wil ek graag vir u drie dinge sê vir môre, en drie vrae vir u vra wat u moet gaan oor nadink. Kyk, die heel eerste vraag wat hy vra, vra is: "Gaan dit goed met u?" En die vraag wat ek vir u wil vra is: "Hoe doen jy vermôre as persoon?" Want dis wat hy vra vra. "Gaan dit goed met jou as persoon?" En sy sê dit gaan Weet, een van die mentors wat in my lewe 'n geweldige impak gespeel het, was 'n man in die naam van George Mueller. Nou hy het die kinderhuise gebou daar in Bristol in Engeland en dis een van die manne wat al lank terug oorlede is, maar hy kyk voortdurend oor my skouer want as ek na sy lewe gaan kyk en ek lees dit, dan is hy eintlik wat 'n mens noem 'n obstacle my gebouw het, noem vir my kom vir my comfort. 'n Man wat vyf groot geboue gebou het. Ons mes nou die kerkgebou vir môre vat en jy 말 het met 10 of 12 of 15 selfs Daar sit oor die kinderhuise gelyk wat daar staan in Bristol. Daar 2000 kinders gebly in daai kinderhuise. Hy het hulle 3 borde kos per dag gegee en 3 stelle klere per jaar en twee paar skoene. Hy het 120 sonndagskole se materiaal gesponsor. Hy het 32 sendelinge onderhou in die geloof. Hy het 1.5 miljoen Nuwe Testamente gedruk. Hoe so kan ek my aangegaan met alles wat daai man in die geloof gedoen het? En ek kon dousek daar staan en kyk net daai is die deerkamertjie en sy plek van gebed en daar waar hy gelees het en ek sien hoe hy geskryf het elke kunse name die hand en hoe die Here gewag het die verhaal as mense gaan lees. Dan kom jy by die punt dan sê ek het ontdek die heel eerste die belangrikste ding per dag wat ek moet doen as ek wakker word in die môre is om seker te maak dat my siel is in kontak en gelukkig en reg met God. Dis die belangrikste ding om te doen. En daarom het ek my Bybel op my knieë gelees sê hy. As mens kyk na die lewe van die Here Jesus, dan sien 'n mens presies dieselfde. Hy was in kontak met sy Vader, hy het hom gelukkig gemaak, dan was die vrede en die rus gewees in sy hart. Nou kom ons kyk dan na in hierdie vrou se lewe. Nou as 'n mens nou so begin lees dan dan sê mens die Bybel vir ons hier in vers 9. Kyk tog ek merk op dat dit 'n heilige man van God is wat gedurig by ons verbygaan want jy sien haar geloof wat sy gehaat het as persoon was persoonlik geweest. Wat bedoel ek daarmee? Kom ek sê vir u. As die mense gekyk het na Elia, dan sien hulle 'n man met 'n ou mantel. Selfs die studente van die Bybelskool van Bethel het na hom gekyk en hulle lag hulle want hy die snaaksste baadjie aangetree en 'n hoedjie op sy kop. Maar sy kyk na hom en sy sien iets anders hyte gees van onderskeiding gehad. Jy sien hierdie man is iets anders wat die res van die mense nie gesien het nie. Ek dink so naatsen Taylor wat op 'n stadium aangekom het daar in Brisbane in Australië toe hy daar gaan preek het. Die man wat God gebruik het met die Chinese vir baie baie jare. Toe kom al die domine van die kerk om by die treinstasie en hy sê maar hy was eintlik teleergestel as ek dink aan Haatsen Taylor se lewe. So 'n klein mannetjie, lyk like on Dit is nie eens indrukwekkend nie. In die volgende môre toe hy wakker word en en Haasin kom uitgestap uit die gebedskamer, toe sê sy vrou vir hom: "Kyk net na sy gesig. Kyk hoe blink dit. Wanneer hy kom uit God se teenwoordigheid uit." Die man, die dominee, kyk en hy sien niks. Die vrou kyk en sy sien hierdie ou is in kontak met God. So ek moet vanmôre vir u 'n vraag vra. Hy vra vir daai vraag hoe gaan dit met jou persoonlik vanmôre? Hoe doen jy vanmôre as persoon? persoonlik? Vergeet van jou man, jou vrou. Die Bybel sê Galateë 6:5, elkeen gaan sy eie pak dra eendag as ons doodgaan. Dis 'n saak tussen jou en God vanmôre. Hebreërs 9 sê vers 27 nog elke mens is bestem om te sterwe en dan die oordeel. Elkeen van ons gaan doodgaan een of ander tyd. Ons gaan voor God staan en ons gaan geoordeel word volgens ons lewe hier op die aarde. Wat doen jy vermôre as persoon? Is jy reg om te gaan? Is daar iets geesteliks binnekant jou hart? Praat nie. Vra nie vermôre vir u of u godsdienstig is in kerk toe kom nie. Ek vra vir u vermôre of die verhouding met die Here Jesus persoonlik geword het. In die hart is gerus vermôre. 'n kontak met God, met die vrede wat die binnekant behoort te wees. Maar kyk, as se mense ou so aankyk dan sien hulle mens sien haar geloof is prakties geweest. Vers 10. As ek hierdie gedeelte so lees, daar staan daar geskryf en sê sê laat ons tog 'n klaing om murede bokkamertjie maak. En dan kom die woordjie en. Dit is asof die Heilige Gees so 'n bietjie vertoef by daai woordjie en. En laat ons daarvrom 'n bed insit en dat ons daar vroom 'n tafel insit en dat ons daar vroom 'n stoel insit en dat ons daar vroom 'n lamp insit en wanneer hy verbygaan dan kan hy bly 5 6 keer staan na geskrywe en is asof hy so half bietjie stop en dan detail begin gee want u sien geloof moet prakties word prakties haar geloof is prakties ek wil vir u sê ek slaap 9 maande van die jaar in kamers en hotelle en busse en treine en vliegkaartjies Ek het al op klippe geslaap en banke, saam met honde op 'n bed en 'n karavaan in die bos, oralste waar mense my geplaas het. Maar die vrou, sy gee aandag in detail. Sy is sensitief vir sy behoeftes. Want jy sien 'n geloof is prakties. Hoe weet ek dit? toe die Here Jesus so aan die kruis gehange die dag toe hy gesterf het wat ons nou binnekort gaan vier die uitstorting van Pinksterdag toe Jesus aandag gegee aan ditel hy praat oor die woord en hy praat oor gebed Jesus bedrie gebede aan die kruis en hy kwoteer drie teksverse in sy gebede maar dan kyk hy af na Johannes en hy sê vir Johannes in sy oë hy sê Johannes daar is jou moeder ek verwag van jou om om te gee vir iemand wat nie eers van jou familie is nie. En dan kyk hy vir sy mamma, dan sê hy vir sy ma, hy sê mamma, daar's jou seën van nou af. Hy gee om vir sy ma terwyl hy besig is om te sterf. Ek weet laas Sondag het ek opgetree in George in 'n gemeente en ek het 'n boodskap gepreek. Toe ek klaar kom staan daar 'n vroutjie voor my toe sê sy ek het 5 kinders. Jy en bly in Dubai, 2 in Engeland, 1 Australië, 1 in, in Nieu-Seeland. Sy sê ek het meer as 'n jaar laas met my seun gepraat. Hy antwoord nie my boodskappe nie. 'n Man wat ek ken in Pretoria vra wais saam met my kan kom werk. En ek praat die dag oor gebroke verhoudings en hy sê ek het 6 maande laas met my skoonpaa gepraat. Ek sê jy moet gaan regmaak. Jy sien geloof is prakties omgee simpatie in kontak wees met mekaar. Hierdie vrou gee aandag aan detail. Hoe doen jy vermore as persoon hier in Hoëfstad se gemeente? Hoe gaan dit met jou? Is jy vermore in lyn met God want jy's in lyn met jou geliefde by die huis? met jou vriende. Porto geloof prakties uitgeleef. Omgee vir mekaar. Derde gedagte daar geloof is rein. Wat bedoel ek met dit? Nou vra die profeet vra die vraag, roep vir die vrou, "Wat kan ons vir jou doen staan daar vers 13? Kan ek vir jou 'n goeie woord doen by die koning of by die leer owerste? Kan ek vir jou tot seën wees? Want jy's tot seën vir my." En kyk wat antwoord sy ons. Sy sê vir hom, sy sê, "Maar dis nie nodig nie want ek woon onder my volk. Ek is tevrede hier waar ek woon. Ek is kontent." Ek hoef nie 'n woord by die koning te kry om my bietjie uit te lig nie. Ek hoef nie te organiseer nie. Ek is tevrede. Ek is kontent. Ek weet as ek nou hier van hela weg gaan, gaan ek volgende naweek in Middelburg wees en dan die Dinsdag vlieg ek na Europa toe vir 3 weke wat ek lesings moet gaan gee oor die reformatie vir verskeie groepe en maar ek het hulle gesê ek gaan die keer nie met hulle praat oor oor al die bekende goed van Europa en ek gaan vir 20 lesings gee oor die onbekende mense, die mense wat jy nooit van lees nie. In die goed wat rondom dit gebeur het. Een man se naam was Jean Pierre de Gazo, 1750. Hy het so 'n klein boekie geskryf. Boekie se naam is Contentment in God's Divine Providence. Ons so moet by die punt te kom wat 'n mens vergenoegdes in alle omstandighede. Want alles wat rondom ons gebeur, affekteer nie my vrede, my rus nie. Ek kondeu een jaar terwyl ek in Israel besig was met 'n toer beland ons daar by Tiberius. Die hotelle is oorvol bespreek, soos in oorvol bespreek. En skielik beland ons in 'n hotelkamer. Ek en ophede kante vriende. Ons stap so in die kamer en ek sien maar daar's net 'n dubbelbed en ons ons het nog nie twee enkelbedtjies. Ek sê vir hom jy kan maar slaap daarks, ons moet op die bank slaap die aand. En ek slaap die twee nagte Tiberius op die bank. En die volgende môre hoor die agenda dan. Ons kom by die volgende hotelletjie by die dooie see toe word ons ge-upgrade na 'n penthouse toe. Maar ek sit die aand in die penthouse. Nou is ek so opgewonde want ons het net vrugtemandjies en jacuzzies en sonnas en is die wonderlikste goed wat 'n mens daar kry. Kon ek kon net nie slaap nie. Toe begin tot ek oor die ervaring van Tiberius en hierdie een. En Paulus sê ek is vergenoegd in alle omstandighede. En die volgende môre besoek ons Masada. Masada is hierdie geweldige berg in die woestyn. Maar baie min mense weet daar in die middel van die berg is 'n groot soos 'n silo, 'n dam water. Dit is so mense daai na 'n reenseisoen daar bly dan kan 'n duisend soldate water kry vir 'n jaar lank, daai een reenseisoen. So aan die binnekant hierdie berg in die middel van die woestyn het hy 'n bron aan die binnekant wat water gee. Daardie woordjie beteken om self maintain te wees, om in die middel van droogte by die punt te wees wat jy self versorgend is. En toe besef ek een ding. Die bron hier binnekant maak dat jy tevrede is. Maak nie saak waar jy bly nie. Slaap ons op 'n klip as ek tevrede, slaap ek in 'n bed as ek tevrede, slaap ek in 'n moterkar as ek tevrede want die binnekant het my siel tot rus gekom. ons geloof moet prakties en rein wees. Hoe gaan dit vermore met jou as persoon? Maar kyk die tweede vraag wat hy vir haar vra. Gaan dit goed met jou man? Wat doen jy vermore as huweliksmaat? Dis die vraag wat hy vir haar vra. Kom ons kyk dan. Dit's interessant as mense nou kyk vers 18. Maar toe die kind groot was het hy by dag uitgegaan na sy vader na die maaiers en vir sy pa gesê my kop my kop. Die sê toe vir 'n dienaar draam na sy moeder. En hy het hom gedraam by sy ma gebring in die middag het die seentjie gesterwe. Die pa is onverskuldig met huislike dinge denging klein Christiaan na by die huis my klein seun wat nou geaarfeer het so 'n paar maande terug as ek kom so dophou daan en hy moet dit ietsiekie oorkom dan sal ek sommer alles los en hardloop saam met hom en saam met sy ma die paas nie betrokke by huishoudelike dinge nie hy stuur sommer die kind huis toe met 'n die dienaar want hy is besig om te boer uit ons se plaas hy is nie betrokke in die huis nie baie sulke manne wat ek sien in Suid-Afrika sit daar voor die televisie met sy drankie in die hand en, en hy's besig om te boer. Die vrou moet rondspring er by die huis. Sy houp nie in die huis nie. Maar kyk wat hy vra en die vrou kom uit so huis uit. Maar kyk wat sê sy vir vir die profeet. Gaan dit goed met jou man wat onbetrokke is in die huis? Kyk wat sê sy. Nee, hy's besig om te boer. Hy's nooit by die huis nie. Hy kyk jy. Sy sê dit gaan goed met hom. Want jy sien My man se onbetrokkeheid bepaal nie my vrede en my rus en my wandel met God nie want my siel is in kontak met God. Dikwels verloor ons vrede en blydskap as ons kyk na ons huweliksmaats wat nie help nie. Is dit nie so nie? Waar kyk vers 23. En hy sê waarom gaan jy vandag na hom vra die man? Dis geen nuwe maan of Sabbat nie. Kyk wat sê die man vir haar. Hy sê as ons kerk toe gaan, gaan ons nuwe man op Sabbat. Ons gaan Sondag môre kerk toe. Hoekom wil jy op 'n Maandag môre die dominee gaan sien? Sy sê weet jy maar net gerus, dis oukei. Okay. Hy stap nie voor geestelik nie. Hy's nie die vader van die huis nie. Hy loop nie voor met geestelike begeleiding nie. Hy's nie in kontak met God nie. Hy stel nie belang nie. Maar dit affekteer nie haar vrede nie. Gaan dit goed met jou man wat nie geestelik is nie gaan goed met my man. Ons wys vinger en kritiseer en skel mekaar en Ons nou onlangs weer in 'n huis gewees wat die man en vrou sommer mekaar so vat voor die gaste. Wat sê die vrou? "Dit gaan goed met my man." Maar die binnekant is dit oké. Okay. As God vermôre vir ons kom staan en hoop stad en sê my kind Gaan dit goed met jou vandag? Hoe doen jy as huweliksmaat? Wat sal jy vir more vir hom sê? Is een u huweliksmaat 100% reg vandag met mekaar? Hier binnekant. Laaste vraag. Dan vra hy vir dat die vraag gaan dit goed met u kind? En sy antwoord, dit gaan goed. Maar dis mos nie waar nie. Die kind het mos gesterwe, is dit nie waar nie? Maar sy het gesê die man het vir haar die kind gegee. Die Here kan ook die kind genees, gesond maak, opwek uit die dood. En daarom kyk ons nie na die omstandighede nie, maar ons kyk na die na die man van God wat in kontak is met God wat kan help. En daarom sê sy dit gaan goed met die kind alles is hy nie daar nie. En daarom moet ek vir môre vir u 'n vraag vra. Hoe gaan dit goed met jou môre hier in Hoopstad? Hoe doen jy môre as ouer? Tien oor jou kinders. Dink in die man daar in die Weskaap wat my gesê het ek het my kind van die huis af weggejaag soos 'n hond. Dit was 6 maande laas by die huis. ek sê oom bel hom sê kom huis toe pappa is jammer wat doen jy vermôre as ouer dis belangrik om die vraag vir God te kan antwoord ek wil vir u sê vermôre en ek sluit af ek wil so leef dat eendag afgesien van my dogter en dat my klein seun nommer 7 8 maande oud is. Sy het kyk na sy oupa se wandel en sê maar ek wil ook die god volg van my oupa omdat ek dit in sy lewe gesien het. Hoe doen jy vermoure as ouer? Hoe doen jy as vriend? Hoe doen jy as kollega? Hoe doen jy vermoure as werkgewer? Gaan dit goed met jou? En dan sê Elisa 'n wonderlike ding. Hy sê vir Gehasjie: "Vat sommer my staf en dan stap jy so lank vooruit en gaan lê die staf op die kind se gesig en dan sal hy gesond raak." Toe sê die vrou: "Nee." Hoor wat sê sy? Sy sê, sê: "Nee, nie die nie dien sneg nie, nie jouself." Hoekom? Want sy dreg deur die dien sneg gekyk en gesien hy's fake. Hoe weet ek dit? 2 Konings 5, net die volgende hoofstuk. Hy agterna gehardloop dit na Haman en gaan vraat vir geld sy dier hom gekyk en het gesien hy is nie genue nie sy het hom gesien en daarom wil ek vanmôre vir u 'n vraag vra mag dit u gedagtes bietjie stimuleer en mag dit in hierdie paar dae wat ons voor gaan saam gaan wees dat ons die vrae gaan bedink en God toelaat om dit ons te werk om ons te vorm en te verander om soos Jesus te word en dan hierom te kan leef na die mense wat hy ons geplaas het. Maar dit begin vanmôre. In die vraag wat ek vir u vra, gaan dit goed met julle? Want jou siel is in kontak en gelukkig. En as jy is, sal jy as persoon goed doen. As huweliksmaat sal jy goed doen. As vader of moeder sal dit goed wees as vriend, vriendin, kollega by die werk, sal dit goed gaan. So kom ek vra vir u. Hoëfstad gemeente. Gaan dit goed met jou siel vandag? Kom ons bid saam. Here Jesus, ons wil vir u baie baie dankie sê vir die wonder van u woord. In die vrae wat u so dikwels vra in die skrif om ons gedagtes, ons harte terug op dit wat eintlik aan die binnekant van ons hart aan die gang is. As ek dink aan Matteus hoofstuk 6 wat sê maar gaan in jou binnekamer en maak jou deur agter jou toon, bid tot jou Vader wat in die verborgene is en wat in die verborgeninge kan sien hy sal ons in die openbaar vergelde. Maar daardie woordjie wat hy gebruik dat ons nie so skyn heilig sal wees nie Here is om die maskers af te haal en eerlik en opreg te raak. Dat wanneer ons voor U stil is dat ons hart nie verdeel sal wees nie maar dat ons ook nie meer sal voorgee nie maar oop en eerlik vir U staan. En vermoeders ons hier voor U as gemeente, Here. Elkeen van ons het ons eie gedagtes en woelingen en vrae in ons gemoed en ons worstelinge en goed wat ons bäre in die binnekant van ons harte. Maar U wat vermoed ons harte ken. U kyk sommer reg, Heer. U weet of ons hart verdeeld is vermoed. U weet of ons harte onrustigheid het en U weet, Here, of ons besig is om voort te gee. En dis nie om verontseer te maak vermôre dat u die vrae vir ons vra nie. Dis omdat u vir ons wil help het ons die vrede en die rus en die blydskap en die wonder van God se teenwoordigheid kan ervaar en kan beleef elke oomblik van die dag. En dat ons dieper kan gaan saam met hom te midde van daar waar u vir ons geplaas het. As 'n boer as 'n sakeman here as 'n man of 'n vrou of 'n kind in die huis of 'n skoolier want u kyk vanmôre na elkeen van ons en al wat u sien is net potensiaal van wat ons kan wees en kan word omdat u in ons kan werk om ons te vorm en te verander want u sien die Hebreë prentjie u weet presies wat in hierdie week gaan gebeur en volgende maand en 'n jaar daarna is besig om met ons te werk om ons voor te berei En daarom bring u vanmôre vir ons by 'n punt Here om 'n vraag te antwoord. Hoe doen ons vanmôre as persoon, as huweliksmaat, as ouer, as vriend, as kollega? Gaan dit goed met ons? Wanneer as dit goed gaan met ons, dan is ons siel gelukkig en in kontak met U. Mag dit vir U behaag, Here om in hierdie paar dae wat ons saam is diep te kom kyk in elkeen van ons se harte. En alles wat nie soos die Here Jesus is nie, toe kom timmer en skuur en skaaf en af te kap. Dat wanneer die week verby is, dat ons so 'n stappie nader gekom het om te leef en te praat en op te tree soos die een wat vir ons gesterf het aan die kruis soveel jaar gelede. Ons dankie vir die wonder van die Heilige Gees wat in die kommende week na hemelvaart uitgestort sal word op sy disippels en ook so op ons wat ons in staat sal stel om so 'n lewe te kan leef daar waar u vir ons geplaas het om soos die Here Jesus te kan wees vir ons man, vir ons vroue, vir ons kinders, vir ons kollegas by die werk. En daarom bid ons, Here. Ons wil vir môre vir u sê aan die einde van die week. Wil ons eindelik vir u sê as ons terugkyk, ons sal u volg waar u ook al vir ons mag lê. Ons sal dit wat u vir ons sê en vir ons beloof, dit wil ons glo met ons hele hart. En Here, as daar dikwels dinge oor ons lewe kom en ons pad moeilike omstandighede dat u vir ons sal leer wat dit is om aan u vas te hou, u te vertrou om vir ons die deurbrake te gee wat ons nodig het. En dan liewe Here, as u vir ons kom seën dat u vir ons in staat sal stel om dit te kan deel met ander. Of dit nou geestelik is, emosioneel of materiëel. Help ons Here, kom vind in elkeen van ons in hierdie gemeente, in hierdie tyd 'n kanaal waardeur u die gees kan vloei en kan werk om tot seën te wees vir u en daar waar u vir ons geplaas het. In u naam ons wil. Amen. Ons gaan geleentheid gee vir ons se dankoffer daarna gaan ons lied 308 saam sing staande ten slotte Goed ons slotlied is die 308 kom ons sing daarvan staan ons saam verse 1 315 hartlik saam die seën van ons se liewe Here en gaan in sy vrede. So mag die genade van ons se Here Jesus Christus en die wonderlike liefde van ons se God en die Heilige Gees in ons en by ons vir ons help om goed te kan leef. Amen.